Goeiedag Beacon familie, baie welkom by ons aanlyn diens vandag. Ons is in ons tweede week van die reeks Lewe, Lig en Vry. Maar meer opwindend, vanaf môre 25 Januarie tot en met Sondag 31 Januarie het ons 'n week van vas en gebed. Nou vir verdere riglyne rondom vas en gebed, kan julle gaan kyk op ons webtuiste. Daar sal julle ook kry prayer pointers wat julle kan gebruik vir hierdie week. En volg ook ons Facebookblad vir verdere updates en aankondigings rondom hierdie week van vas en gebed. So kom ons aanbid Jesus nou saam deur te sing. Die stilte na die storm, dink ek aan my verlosser, Jesus aan die kruis. Hy het sy lewe neergelê vir sondaars, sy uitgestrekte arms, getuig hy's lief vir my. Halleluja, die koning van die konings, dra 'n kroon van dorings, sy bloed gestort vir my. In die donker van die nag het Jesus oorwin met krag die doodse mag het hy gebreek. Elke knie sal nou voor hom buig, elke tong sal moet getuig, hy is koning, vir ewig sal hy heers. Halleluja, die koning van die konings, dra 'n kroon van dorings, sy bloed gestort vir my. Halleluja, die koning van die konings, dra 'n kroon van dorings, sy bloed gestort vir my. Jesus, die bloed het my vry gekoop. Die liefde het lewe gebring. Jesus, die bloed het my vry gekoop. Die liefde het lewe gebring. Jesus,
Wat as die onsekerheid van lewe te midde van die coronavirus pandemie 'n geleentheid is? Ek is so bly, jy vra daai vraag van, ons het laas week so begin om dit te beantwoord, maar ja, wat as die onsekerheid van lewe te midde van hierdie coronavirus een van die beste dinge kan wees wat gebeur het vir my en jou geestelike volwassenheid? Dit klink eintlik absurd om te sê, wat as dit? Of om selfs die vraag te vra, wat as hierdie coronavirus een van die beste dinge kon wees? Ons kan niks goede uitkry nie. Maar wat as dit een van die beste dinge kan wees wat ooit gebeur het, so ver, vir my en jou geestelike volwassenheid, vir die formasie van ons geestelike volwassenheid, en die verdieping van ons verhouding met Jesus Christus. Ek het genoem dat so baie keer kyk ons na beheer, so baie keer soek ons na beheer, gryp ons na beheer, wil ons ten minste net die illusie van beheer hê en voorspelbaarheid. Maar in Matteus 11, onthou het Jesus gesê, hy nooi ons uit, hy sê, kom na my toe, kom vind rus in my, kom leer van my, vertrou my voorsiening en my sorg. En vandag begin ons om te kyk na die verhaal van die Israeliete, wat uitbeweeg is, uit Egipte uit, in die woestyn uit, na hierdie hele Exodus storie, en hoe God hulle gelei het deur die woestyn. En die lesse daar wat te leer is lesse wat nog steeds, glo ek, vandag op toepassing is van my en jou. Lesse wat ek en jy nodig het om te leer, sodat ons lig en vry kan lewe. En so kom ons lees Exodus 13, en jy kan op jou eie tyd verseker weer hierdie hele verhaal gaan lees. Begin lees hier van Exodus 13, hoofstuk 13 aan. Jy kan op Numeri, hoofstuk 11 tot hoofstuk 14 gaan deurlees, en lees ook dalk sommer Deuteronomium, hoofstuk 1 en 2. Maar ek wil lees Exodus 13, en ek wil vers 17 en vers 18 vir ons lees. So kom ons lees saam. Toe die Farao uiteindelik die volk laat gaan het God hulle nie kortpad deur die Filistynse gebied laat trek na die land wat hy vir hulle beloof het nie. Die Here het gesê, as die volk nou met oorlog moet te doen kry, gaan hulle van plan verander en omvlieg terug Egipte toe. Daarom het God hulle eerder met die woestynpad in die rigting van die Rietsee laat trek. Hulle het vertrek soos 'n leer wat op Mars is. Soos 'n leer wat reg is vir oorlog. Let op dat God vat nie Israel van Egipte na Kanaan deur 'n direkte pad nie. Nee, inteendeel, hy lei hulle uit in die woestyn. Nou daar was 'n hoofpad gewees wat reguit noord gegaan het, wat reguit geloop het van Egipte, reguit noord deur die Filistynse gebied en wat hulle gevat het tot in die beloofde land Kanaan. Maar nee, God vat hulle of hier waar hulle is, in plaas van dat hy hulle noord omtrent vat hy hulle so amper suidoostelike rigting. En dit lyk amper asof God hulle letterlik in die verkeerde rigting vat, teenoorgestelde rigting. En God lei hulle in die woestyn in na die berg Sinai toe. God het dit gedoen omdat hulle 10-1 nog nie reg was om hulle finale bestemming te bereik nie. Wel, ons lees daar in Exodus 13, net nou verander hulle van plan. Net nou verander hulle minds en draai hulle om en wil hulle teruggaan. En hulle het gedink hulle was reg. Ons sien hulle vertrek soos 'n leer wat in opmars is, 'n leer wat reg is vir oorlog. Hulle het gedink hulle is reg. Maar God neem hulle in die woestyn in. Hy neem hulle op 'n ompad in plaas van 'n direkte pad. En hy neem hulle daar in die woestyn in vir 2 dinge. Om hulle te toets en om hulle te leer. Testing and teaching. Hy vat hulle daarin om hulle te leer en hulle te toets. Om te sien of hulle gaan reg wees vir die lewe in Kanaan, hierdie nuwe lewe. En vriende, so vat God ons ook, om hierdie lewe hier op aarde is 'n lewe van toets, is 'n lewe van hoe God ons leer, is 'n lewe van hoe God ons verander. Hy vat ons deur hierdie tyd op aarde vir ons finale eindbestemming. Hy maak ons reg. Hier is 'n voorbereidingstyd wat ons hier op aarde leef vir ons finale woonplek, ons finale eindbestemming op 'n nuwe aarde saam met Jesus. Maar dit het tyd gevat vir hierdie
toets van Israel en hierdie leer van hulle. Dit het tyd gevat om regtig waar 'n effek te neem op hulle geestelike formasie, hulle geestelike verandering, hulle verdieping in hulle verhouding met die Here, hulle geestelike karakter, hulle geestelike volwassenheid. Dit het tyd geneem om te groei tot volwassenheid. Ek besluit nie vandag ek volg Jesus en môreoggend is ek geestelik volwasse en ek is alles reg nie en ek het dit asof ek dit bereik het nie. Nee, wanneer God ons leer en wanneer God ons toets en wanneer hy ons vorm, dan vat dit tyd. Nou hierdie direkte roete noord was blykbaar 11 dae gewees. God kon hulle reguit uit Egipte na Kanaan toe geneem het in 11 dae. Maar God neem hulle in die woestyn in. En hierdie reis in die woestyn in eindig op om 40 jaar te wees. Vir 40 jaar, as gevolg van Israel se eie keuse, hulle eie besluite, hulle wat hierdie toetse gefaal het, maar God wat ook in sy soewereine wysheid en in sy soewereine geduld besig was om hulle te vorm en te maak en te leer en te toets. Kan dit dalk wees dat die reis belangriker is as die eindbestemming? Kan dit dalk wees dat God meer belang stel in die reis as die eindbestemming? Dat dit belangriker is wie ons is as waar ons is? So baie keer oor al die jare gesels ek met mense wat gefrustreerd is in die Weskus want is te klein. Mense wat gefrustreerd is in die stad want is te besig. Mense wat kla en kerm oor waar hulle bly en waar hulle nie bly nie en hulle omstandighede en hulle situasies. En weet jy wat, dit blyk vir my hier wanneer ek hierdie verhaal lees dat God vir hom maak dit meer saak wie ons besig is om te word. Vir hom was dit belangrik wie hierdie Israeliete besig was om te word vir hulle geestelike formasie verandering eerder as waar hulle is. Dit het nie so seer gegaan as om kry hulle so vinnig as moontlik uit Egipte, uit Kanaan en nou is alles reg nie. Nee, God het geweet hulle is nog nie reg nie. Hy het hulle verander. Kan dit dalk net wees dat dit belangriker is wie ons is, wie ons besig is om te word as waar ons is. En so daarom maak dit ook nie werklik saak of jy jouself in Langebaan of in Kaïro of in Mexico of iewers te oor die wêreld waar ook al bevind nie. En wat ons situasies en omstandighede is nie, goed of sleg nie. God is besig om in en deur alles te werk, want hy stel belang hoe ek en jy geestelik verdiep, hoe ons groei tot geestelike volwassenheid. Maar kom ons lees aan. Exodus hoofstuk 13 vers 21. So kom ons lees net so 'n paar verse aan en ek wil vers 21 vir jou lees. Gedurende die dag het die Here vir hulle die pad gewys met 'n hoë wolkstapel wat voor hulle vooruit gegaan het. Gedurende die nag het 'n wolk waarin vuur was vir hulle lig gegee. So kon hulle bly trek of dit nou dag of nag was. Let jy op dat God gee nie vir Israel 'n kaart nie, hy gee nie vir hulle 'n GPS nie en 'n skedule en los hulle uit en sê daar, hier is die koördinate, sien julle aan die ander kant nie, hoop julle vind julle pad nie. Nee, inteendeel, God gee homself, hy gee sy teenwoordigheid, hy is die een wat hulle lei in die woestyn in, hy is die een wat hulle intiem ken, hy is die een wat weet wat hulle karakter nodig het, wat weet hoe hulle gevorm moet word. Hy vat hulle in die woestyn in, maar hy los hulle nie in die woestyn nie, hy gee sy teenwoordigheid as 'n gids, sy teenwoordigheid om saam met hulle te gaan, om vrede vir hulle te bring, om voorsiening vir hulle te bring. Hy word hulle gids self, hy gaan voor hulle, hy kom agterna, hy is saam met hulle daar. So kom ons lees aan nou, ons gaan so 'n paar hoofstukke aan, en ons lees in Exodus hoofstuk 16, en ek wil so die eerste 5 verse lees in Exodus hoofstuk 16, en dan 'n bietjie aangaan en 'n paar van die ander verse lees, maar kom ons lees Exodus hoofstuk 16, vers 1 tot 5 eers. Die Israeliete is weg van Elim af en het by die Sin-woestyn tussen Elim en die Sinai-berg aangekom. Dit was 'n maand nadat hulle uit Egipte weg is. Daar in die woestyn het almal teen Moses en Aaron begin uitvaar. Die Here kon ons eerder in Egipte laat doodgaan het. Daar was ten minste genoeg om te eet.
Nou het julle ons hier na die woestyn toe gebring, sodat almal hier van honger kan doodgaan. Die Here het toe vir Moses gesê, ek gaan vir julle kos uit die hemel laat reën. Die volk kan elke dag uitgaan en genoeg kos vir die dag bymekaar maak. Ek gaan hulle toets om te kyk of hulle na my wil luister of nie. Op die 6de dag moet hulle 2 keer soveel as gewoonlik bymekaar maak. En dan gaan ons af na vers 11 en 12 toe. Die Here het toe vir Moses gesê, ek het die gekla van die volk gehoor. Sê vir hulle, julle sal teen skemer vleis hê om te eet en môreoggend brood om van versadig te word. Dan sal julle weet dat ek die Here, julle God is. En dan gaan ons af na vers 19 en 20 toe. Moses het toe vir hulle gesê, daar mag niks daarvan vir die volgende dag oorbly nie. Tog was daar mense wat nie na Moses geluister het nie. Hulle het daarvan laat oorbly vir die volgende oggend. Daar het toe wurms ingekom, sodat dit baie sleg geruik het. En Moses was toe baie kwaad gewees vir hulle. Nou hier sien ons, God gee nie, soos hy nie vir hulle 'n GPS gegee het nie, of 'n kaart gegee het nie, maar self gegaan het. Hier gee God nie vir hulle 'n plaas nie, hy gee nie vir hulle 'n Pick n Pay nie, of net 'n voorraad trein wat saam met hulle kan gaan nie, maar God self kom en hy voorsien vir hulle brood uit die hemel uit, hy kom voorsien vir hulle manna. En later kom praat Jesus van daaglikse brood. En later praat Jesus dat hy die brood van die lewe is, dat hy ons daaglikse brood is. En dat hy genoeg is, en hy gee genoeg vir elke dag. Hy is ons alles voldoende verlosser. Maar as jy hierdie verhaal aanlees, wat gebeur? Jy sien, die Israeliete het nie God ten volle vertrou en hom ten volle gevolg nie. Inteendeel, later aan sien ons, hulle weier om oor die Jordaan te gaan, want toe Moses die verkenners uitgestuur het, toe sien die 12 spioene, hulle sien hierdie groot reëse, en hulle sien al die bekommernis, en hulle sien al die probleme en die omstandighede en die dinge in die land, en hulle kyk in al die probleme en die omstandighede vas. Hulle begin later met mekaar beklei. Klink dit nie half miskien dalk net bekend nie? Soos wat Christene vandag doen, hulle kyk in alles wat rondom hulle aangaan, en hulle fokus daarop, in plaas daarvan om te fokus op God, en wat hy sê, en wat sy woord sê, en sy woord uit te leef, en in verhouding met hom uit te leef, en in gehoorsaamheid met hom uit te leef, en hom bo alles lief te hê, en mekaar lief te hê, maar naderhand begin ons met mekaar beklei. Dieselfde wat gebeur het hier met die Israeliete. En so, hulle het nie toegelaat dat God se lering, dat die feit dat God hulle wil leer en toets, hulle het nie toegelaat dat dit hulle vorm nie. Inteendeel, hulle het wat die Bybel genoem, hierdie hardnekkige mense geword. Die Engels het 'n mooi beskrywing daarvoor, a stiff-necked people. Hulle het hardkoppig geword. Die teenoorgestelde van om oop en sag in God se hand te wees. Dis die teenoorgestelde daarvan om sag te klei in die hand van die pottebakker te wees. Hulle het nie elke dag geleef in vergenoegdheid nie. Hulle het nie elke dag met dankbaarheid geleef nie. Nee, hulle het oor lees ons hier, oor en oor gekla. En ek en jy kan so baie leer uit Israel se reis hier deur hierdie woestyn. Want dit was 'n tyd van oorgang gewees. Oorgang van Egipte aan die een kant, na Kanaan aan die ander kant toe. En soos met alle oorgange, is 'n oorgangstydperk 'n tydperk van groot onsekerheid. Dink maar net, dalk hierdie jaar begin jy in die hoërskool. Daar is 'n onsekerheid van om in die laerskool te wees, om hoërskool toe gaan, om glad nie skool toe te gaan nie, na skool toe te gaan, vanuit die skool na die universiteit. Miskien het jy klaar studeer, van universiteit na jou eerste werk, van ongetroud na getroud. Van die een plek waar jy was, waar dit miskien baie voorspelbaar was, en jy het redelik geleef in sekerheid, gaan jy na 'n nuwe plek toe. En dalk is jy nog nie heeltemal daar nie, maar jy's in hierdie oorgangstydperk. En Israel bevind hulle hier waar hulle in Egipte was. Dit was hard en dit was moeilik geweest. Maar dit was tog voorspelbaar geweest, en in 'n mate was daar tipe van 'n vooruitgang en vrede geweest vir hulle. Maar hulle was gewoond aan hierdie voorspelbaarheid. En nou vat God hulle na 'n ander plek, en hulle is nog nie daar nie, en hulle is in hierdie tussenin tyd.
hierdie oorgangstyd, 'n tyd van groot onsekerheid. En miskien is COVID-19 vir ons soos hierdie woestyn. Hierdie woestyn waarin ons nie self gekies het om in te gaan nie. En terwyl ons in hierdie oorgangstyd is, en terwyl ons in hierdie woestyntyd is daar 'n tyd wat gebeur, iets gebeur, daar's 'n wegvat, 'n wegstrip, om iets te strip, om iets uit te trek, om iets weg te vat. En die Israeliete het hierdie vrede en vooruitgang en voorspelbaarheid geken, terwyl dit hard is, maar dit is weggevat. En miskien is die Here besig om nou in hierdie woestyntydperk, hierdie oorgangstydperk. Ons is hierso gewees in 'n pre-COVID tyd. Ons was in 1 Januarie 2020 en almal sê ja, ek is moeg om te hoor dat niks gaan weer dieselfde wees nie. Maar die waarheid is, ons gaan nie weer teruggaan na dinge soos ons dit geken het op die 1 Januarie 2020 nie. Ons beweeg in hierdie oorgangstyd na 'n, noem dit maar 'n post-COVID tyd. Wanneer COVID nie meer die probleem gaan regtig wees waar ons is nie, maar ons weet nie waar hierdie tyd is en hoe dit gaan lyk nie. Maar terwyl ons hier tussenin beweeg, is daar 'n wegneem, 'n stripping. Miskien van ons vooruitgang soos ons dit geken het, of soos wat ons vooruitgang wou hê, 'n wegvat van vrede soos ons dit wou hê, voorspelbaarheid, sekerheid, en nou staan ons hier, en dit is soos klere wat uitgetrek het, en nou staan ek en jy hier, ons word blootgestel, ons staan kaal en blootgestel, en nou binne in dalk miskien vrees, of oomblikke van vrees en angstigheid, word die dinge blootgestel waarin ons werklik ons hoop en ons vertroue gesit het. Jy sien, is in hierdie woestyntydperk kom die werklike verlosser, die werklike goed in die dinge van hierdie wêreld waarin ek my hoop en sekerheid gesit het. Nou in 'n woestyntydperk kom hierdie goeders na vore en nou beleef ek angs en nou beleef ek vrees, want ewe skielik is van daai goed nie meer daar nie. En ons leef almal in hierdie oorgangstyd. Almal in hierdie oorgangstyd. Ons vind onsself in 'n oorgangstyd. En ons is iewers op pad na, noem dit maar 'n post-COVID wêreld. Dit is 'n tyd van groot onsekerheid waarin ons nou beweeg. Nie net met die virus nie, maar dit is 'n groot onsekerheid rondom ekonomie. Nie net plaaslik nie, maar die wêreldekonomie, politiek, nie net in Suid-Afrika nie. Ons politiek in Suid-Afrika is so die mekaar, politiek reg oor die wêreld is dalk baie die mekaar. Sosiale interaksie, ons weet nie hoe lyk sosiale interaksie in die toekoms nie. Hoe lyk reis in die toekoms nie? Die toekoms van, ja, selfs demokrasie. Dalk, ek weet nie, dalk kan ons 'n aanname maak dat demokrasie in die volgende klompe jare nie meer dieselfde gaan wees nie, of dalk heeltemal verdwyn. Maar dis in oorgangstye soos hierdie, dis in oorgangstye waarin ons leef, wat ons in buitengewone omstandigheid leef, waar daar buitengewone geleenthede vir groei is. So vriende, ek sê nie, dis nie sleg die tyd waarin ons leef nie. Ek sê nie, ons moet nie fokus en kyk na al die ander dinge nie. Ek vra ons om net nie te mis die ander kant van die muntstuk nie. In oorgangstye, waar ons van een plek na 'n ander plek, in 'n woestyn oorgangstyd leef, is dit ook 'n geleentheid vir buitengewone groei, en spesifiek geestelike groei, 'n verdieping in ons verhouding met Jesus Christus en met mekaar. Wanneer jy in 'n oorgangstyd is, beweeg jy van een veilige plek na 'n ander veilige plek. En hierdie tussenin tyd, hierdie woestyntydperk, is eintlik maar 'n gevaarlike plek. Dit is 'n gevaarlike plek. Ons sien dat die Israeliete het deur 'n gevaarlike plek geleef. Nou, Pete Scazzero skryf en praat baie, maar Pete Scazzero is 'n skrywer en hy praat spesifiek oor, en hy fokus en help mense in disippelskap en hoe om te groei in ons volwassenheid met Jesus Christus, maar ook in ons verhouding met mekaar. En hy noem hierdie oorgangstyd, hierdie tyd waarin ons tussenin tyd, noem hy die mekaar tussenin tyd. Jy weet, the confusing in between time. Ons hang rond, ons is in limbo. Daar's baie onsekerheid. Maar wat ook al ons die naam wil gee vir hierdie tussenin tyd waarin ons beweeg, wat ook al ons wil hierdie huidige situasie wil noem, vriende, ek dink ons kan oor een ding saamstem, dat hierdie onsekere tyd, hierdie tussenin tyd, hierdie woestyntydperk waarin ons beweeg,
dat dit moontlik is dat dit langer gaan vat as wat ons verwag. En dat dit dalk miskien net harder gaan wees as wat ons wil hê dit moet wees. En terwyl ons so gepreoccupeer is met dit moet net tot 'n einde kom en dit moet makliker wees, mag ons dalk miskien net mis wat God besig is om met ons te doen en wat hy in en deur ons wil doen. Mag ons dalk net die geleentheid mis. So in hierdie baie de mekaar tussenin tyd van onsekerheid, is dit 'n tyd waar God van sy grootste werk doen. Is hierdie nie dalk 'n tyd waar God van sy grootste werk in jou en my lewe, in ons lewe wil doen nie? Dink net aan Josef, toe hy in hierdie oorgangstyd was. Hier was hy in sy ouer huis gewees in die droom en hy het alles. In die volgende oomblik vind hy hom in 'n woestyn. Hy's hier en hy weet God gaan hom hiernatoe vat. En hy's in hierdie woestyntyd waar sy broers hom wil doodmaak. Hy vind hom in die tronk. Maar in daai tyd werk God aan hom en God verander sy karakter en God berei hom voor vir hierdie. Hy was hier, maar in die woestyntydperk berei God hom voor vir hier. Miskien is 2021 ons jaar in die woestyn. Hierdie baie de mekaar tussenin tyd. Ek sal veel eerder die reguit roete wou gevat het. Reguit uit Egipte tot in Kana. Daai 11 dae roete. Here asseblief, vat ons op die 11 dae. Maar hier is ons. Dis belangrik, hoor wat ek sê. Hier is ons. Ons is saam hier. En saam wag ons en vertrou ons om God. En vertrou ons op God om ons hierdeur te lei. Om ons te lei deur hierdie woestyn van ons tyd waar ons nou is, 'n woestyn waarin ons nog nooit bevind het nie. Dalk is daar van julle wat julle al in 'n soort gelyke woestyn of in 'n ernstige woestyntydperk gevind het. Maar dalk was jy nog nooit in 'n woestyntydperk nie, maar vriende, die goeie nuus is, ons het Jesus Christus en ons het mekaar. En is al hoe ons moet leer om deur hierdie woestyntydperk te gaan, is dat ons moet God vertrou. En hy is besig om in ons te werk en ons te verander vir sy eer en vir sy glorie en vir ons goed. En ons het nie net Jesus Christus in sy teenwoordigheid en sy krag nie, Heilige Gees met ons, saam met ons nie, kinders van ons hemelse Vader nie, ons het ook mekaar. En so ek glo ook dat God gee dieselfde uitnodiging wat hy gegee het. As jy nou deur hierdie hele verhaal lees op jou eie, dan dink ek daar's ten minste 3 uitnodigings wat ons kan identifiseer. 3 uitnodigings wat God vir Israel kom gee. In die feit dat God hulle leer en ook in die feit dat God hulle toets. In die midde van daai 2 dinge is daar 3 uitnodigings wat God vir hulle gee deur hierdie woestyntydperk. En dieselfde 3 uitnodigings is ook vir my en vir jou, vir ons as plaaslike kerk, vir die kerk, vir die bruid. En die eerste uitnodiging is om in God se teenwoordigheid te wees en hom te vertrou. Kom ons noem dit as te ware uit te kamp in God se teenwoordigheid en hom te vertrou. Ons kamp uit in sy teenwoordigheid en ons vertrou hom soos wat hy ons lei, soos wat hy vir ons rigting gee deur hierdie COVID-19 seisoen, deur hierdie de mekaar sosio-politieke onsekerheid en wat se ander onsekerheid daar ook al mag wees. Dis sy eerste uitnodiging. Sy tweede uitnodiging is hy wil hê ons moet hom vertrou, sodat hy ons kan vorm in die mense wat reg is vir wat ook al volgende is. Wat ook al volgende is. Kom ons vertrou hom, dat hy ons vorm in mense wat reg sal wees vir wat ook al volgende is. Dink ook net daaraan. Hierdie lewe op aarde is ook maar net 'n oorgangstyd, is ook maar net 'n vormingstyd vir ons lewe op die nuwe aarde. God is elke dag besig om ons te vorm, om ons te leer, om ons te toets, om ons reg te maak. Nie vir lewe op hierdie tydelike aarde nie, maar vir lewe op die nuwe aarde. Maar ook nou in hierdie COVID tyd, en ook in ander woestyntye en ander tye wat vorentoe gaan, wil God sê, kom na my toe, vertrou my, gee oor, surrender, sodat ek julle vorm in mense wat reg is vir wat ook al voorlê. En die derde uitnodiging is, kom ons leef dankbaar een dag op 'n slag. Die 3 uitnodigings wat die Here vir hulle sê, is ook 3 uitnodigings vir jou en my. En volgende week wil ons stil staan by die eerste uitnodiging. Kom ons kamp uit, kom ons rus in God se teenwoordigheid en kom ons vertrou hom om ons te lei en ons gids te wees, dat hy ons ware gids sal wees.
Wat beteken dit alles? Nou kom ons bid saam. Here Jesus, ek bid en vra dat U vir ons sal help. U vir ons sal help dat ons U meer en meer sal ken. Dat ons sal groei in ons diepe verhouding met U. Ja, Heilige Gees, dat ons die opstandingskrag van Jesus Christus sal ken, sal weet, sal ervaar. Dat ons sal groei in ons diepe verhouding met U, dat ons 'n honger dors sal hê. Dat ons verhouding met U en om in U teenwoordigheid te wees, Jesus, en om U te vertrou vir U sorg, vir U leiding, vir U voorsiening, ja, dat dit ons daaglikse brood sal wees. Dat U ons sal vul, nie net met U sorg en met U leiding nie, maar met U self, Here Jesus. Help ons in hierdie week, wanneer ons daaroor nadink, en help ons om in hierdie week voor te berei. Heilige Gees, help ons om stil te word en rustig te wees, en te hoor wat U vir ons sê. Mag ons onsself voorberei, sodat ons sal groei in dieper verhouding met U, dat ons so graag sal wil uitkamp in U teenwoordigheid, op so gereelde basis, tot eer en verheerliking van U naam, Here Jesus. Amen. Amen. Vriende, ek wil ook weer uitnooi. Ons begin môre met 'n week van vas en gebed. Moenie dit vergeet nie. 25 tot 31 Januarie. En gaan volg die riglyne van hoe om te vas, as riglyne op ons webtuiste. En ons wil bid spesifiek ook oor hierdie 3 dinge, om uit te kamp in God se teenwoordigheid, om hom te vertrou, om toe te laat dat God ons vorm in mense wat reg is vir die volgende seisoen en wat voorlê, en om dankbaar te leef een dag op 'n slag. Ons wil ook hierdie week gebruik om spesifiek daaroor te bid, vir jouself, vir jou gesin, vir jou vriende, in jou groepie. En hoe jou persoonlike situasie ook al mag werk jou vas en gebed uit. Miskien kan jy dalk net 1 maaltyd vas. Miskien kan jy 2, miskien kan jy 'n hele dag, miskien kan jy die hele week, miskien kan jy net 1 dag. Kyk na jou eie situasie, kyk na jou eie mediese omstandigheid. Vra as jy nie weet nie. Stuur vir ons 'n WhatsApp, stuur vir ons 'n e-pos, stuur vir ons 'n Facebook message. Gaan lees die riglyne op Facebook, maar kom ons en ten minste op ons website, maar kom ons staan saam. Kom ons staan in eenheid wanneer ons saam bid en sê, Here, maar ook hier vir ons in 2021 gee U vir ons nog steeds dieselfde uitnodigings wat U vir die volk Israel gegee het toe U hulle uit Egipte uitgeneem het. En Here, ons wil hierdie uitnodigings aanvat. Ons wil dit aanvat individueel, maar ook saam as 'n plaaslike kerk. Mag jy 'n baie geseënde week hê. You call me out upon the waters, the great unknown, where feet may fail, and there I find you in